Climate change, a word we hear so often, but do we really comprehend the causes for this, and do we all do our part in minimizing the effects that we have on the environment? So, if this caught your attention, you might consider yourself a climate-smart livestock farmer, and who knows, you might have what it takes to become our first climate-smart ambassador. Stay tuned for more info on this. Ons gesels ook met uittredende hoof van Agbiz, Dr John Purchase. Vir nou, oor na Lise vir die jongste landbounuus. In today's news, watermelon farmers in South Africa are being forced to either plough their unharvested fruit back into the lands or to find alternative local markets. This is mainly due to a drop in watermelon prices, according to a report on Fresh Plaza. Last month, watermelon stockpiles rose to 80,000 and 100,000 at the Johannesburg and Pretoria fresh produce markets, respectively. Prices are currently between R10 and R40 per watermelon, and last month it was even lower. One farmer reported that a Gauteng market offered him as little as R1 per kilogram. And the introduction of inspection services on grains and oilseeds has been halted. This follows an appeal board ruling that the implementation of the inspection services on grain and oilseeds was unlawful and not procedurally fair. The appeal board was appointed by the Director General of the Department of Land Reform and Rural Development. It was announced in the Government Gazette earlier this year that inspection fees on grains and oilseeds would be applicable from 12 July 2021. The inspection fees would have been R1.80 per tonne on raw grains and oilseeds and 2 cents per bread. Retiring CEO of Agbiz, Dr John Purchase, says he welcomes the final decision by the appeal board. He says it ensures the protection of stakeholders in favour of lawful and fair procedural processes. En 'n totaal van 22% meer trekkers is in November vanjaar verkoop as gedurende November verlede jaar. So lei die nuutste data van die Landbou-masjinerie Vereniging. Vir die jaar tot dusver is trekkerverkope 25% meer as verlede jaar se verkope. 8 stroper eenhede is ook in November vanjaar verkoop. Dit is 4 eenhede meer wat in November 2020 verkoop is. En dis dan vandag se nuus en ook ons laaste nuus vir 2021, maar ons is terug in 2022. Klimaatsverandering, 'n vloekwoord van ons tyd, maar 'n onvermydelike realiteit. Grond, gras, veld, water, reën en finansiële kundigheid. Elemente wat 'n sentrale rol in suksesvolle klimaatslim boerderypraktyke speel. Is jy 'n klimaatslim veeboer? Het jy wat dit vat om ons eerste Veeplaas Climate Ambassador te word? Skryf dan in vir hierdie opwindende kompetisie en staan 'n kans om 'n stewige kontantprys los te slaan en om jou kennis en insig aan mede-veeprodusente oor te dra. Vir meer inligting, kontak Deedrey Lou by 066 231 2430 of stuur 'n e-pos aan deedrey@plaasmedia.co.za. Inskrywings open 10 Januarie met aanlyn inskrywings op ons AgriOrbit webtuiste. Terme en voorwaardes geld. Plaas Media is proud to announce a new project in our stable, the Veeplaas Climate Smart Ambassador of the Year. Joining us today is Dr Louis du Pisani, and he will tell us more about this competition. Louis, let's start with the competition. What inspired you to get involved with something like this?
Livestock farmers must acquire many skills over many years to farm successfully. And, during my career of 40 years, I've realized that the most important skill any livestock farmer must have is to deal with our very erratic climate. Now, the skill to farm successfully in spite of an incredibly variable climate is one of those skills that is so necessary for livestock farmers. Now, over the 40 years that I've been involved with livestock farmers, I have come across very smart farmers who have developed management systems and strategies to mitigate the effects of a variable climate. My goal is to introduce these climate smart farmers to the rest of the livestock industry in order to share their knowledge with them. What is the outline of the competition and how will it work? Well, first of all, it's not really a competition, but due to a lack of a better word, we use the term competition. But I think project is probably a more appropriate word. In any case, the goal is basically to identify farmers that already apply climate smart technologies successfully, and then appoint one of them as a climate smart ambassador. We will use his expertise to showcase climate smart practices and strategies for the benefit of the rest of the livestock industry. Now, the first step is for livestock farmers who believe that they qualify as being climate smart to enroll into the project by completing a questionnaire that will be available on the Plaas Media website as from January 2022. Now, all entries will then be assessed, and about 5 of them will then be shortlisted towards the end of March next year. Now, these 5 farmers that were shortlisted will then be visited on their farms for a more comprehensive evaluation. And the 2022 Climate Smart Ambassador will be appointed towards the end of August next year. And the highlight of the project will be a Farmers' Day that will take place on the winner's farm in October next year. There are some key factors that you will consider when judging the entrants. Briefly just mention these to us. In essence, the entrants will be judged on their ability to mitigate the effects of our variable climate. Now, these include the strategies he employs in terms of his field management, his flock management and breeding practices, radical improvement of the field and the soil, his drought readiness and drought contingency plans, financial management, and his overall knowledge of the climate and climate change. So those are the factors, the key factors that will be considered. Elaborate on the role that rain and its use on farms plays in climate smart farming. Farmers normally boast about the amount of rain that they have received. Now, it is true that the amount of rain and its distribution is important. But what is even more important is to make every drop of rainwater count. And that process starts with ensuring that as little as possible rainwater runs off, that as much as possible infiltrate into the soil, and that the water in the soil is used by plants with the best possible water use efficiency. So that's the efficiency that they take the rainwater in the soil and produce fodder for our animals. As part of the project, you will be writing a series of articles for Veeplaas. The first will focus on rain. What will the others focus on? Well, as you say, Deirdre, the focus of the first article will actually be on the importance of making every drop of rainwater count. So that is the title of the first article. That first article will be followed by 4 others, and they will be dealing, amongst others, with climate smart field management, radical improvement of the field and soil,
climate smart livestock management and breeding practices. And then the final article will deal with strategies that can be used to take the sting out of droughts. That was Dr. Louis du Pisani with more information on the Veeplaas Climate Smart Ambassador. The winner of this project will also win a hefty cash prize. So if you feel that you are eligible for this prize, make sure that you enter on the AgriOrbit website. Lekker om met die boere te gesels. Wel, die jaar is op en einde en meeste van die grafieke het ons hierdie jaar baie goed behandel. Ons het gesien dat tegniese grafieke 'n kansie gee, waarskuwings gee en wanneer hy aan die gang gekom het, het hy altyd na die rigting beweeg wat ons gedink het. En hier sien ons nou weer met die soja nabye kontrak. Presies dieselfde. Die mark het pragtig gereageer hiervan vroeg November af van 6.940 na die vlakke rondom van 7.630, onthou dis die nabye kontrak, maar as ek nou na die grafiek kyk, dan lyk dit vir my, hy is nie klaar met dit nie. Die grafiek sê vir jou, terwyl die prys bo R7.552 is, ons baie maklik vlakke behaal van 7.629, 7.710 en selfs 7.725 in die nabye toekoms. Die enigste ding wat my pla is, hoe hard het hierdie grafiek gewerk rondom hierdie ondersteuningslyn, as daardie lyn van 7.549 weer in 'n weerstand verander en die prys begin daal onder 7.378 kan julle maar regmaak dat ons 'n laer hoogte het en 'n laer hoogte kan die prys terugvat na 7.207. So ons sit so met 'n wag en sien verhouding op die oomblik met die soja grafiek, maar terwyl hy bo hierdie steuningslyn lyk dit eintlik vir my asof die soja prys wil goed. Ek wil net sê dat die kommoditeit het ons hierdie jaar geleer dat as hulle aan die gang kom, hardloop hulle verskriklik hard en as hulle daal hulle baie hard. So moenie gierig wees nie. As jy sien jou grafiek begin pla, veral as hierdie steenlyn begin in 'n weerstand verander, maak maar so 'n bietjie vas, want jy weet dat hy as hy aan die gang kom na kant toe, hoop hy pragtig. So kom ons hoop hy gaan eintlik op en nie af nie. En vir al die boere wat gekyk het, dankie vir julle insette na die program se kant toe om julle tyd af te staan. Geseënde Kersfees, voorspoedige nuwe jaar en ons gesels weer in die nuwe jaar. En besoek ons webtuiste www.fransklerk.com vir meer inligting. Ons gesels weer. 'n welbekende in landboukringe en die man aan die stuur van Agbiz groet die einde van hierdie jaar, maar blykbaar ek het 'n voeltjie hoor fluit, hy's nie verlore vir landbou nie. Dr. John Purchase. John, wat 'n voorreg om jou hier te hê. Ja, baie dankie. Dankie. Toe ek nou so 'n bietjie nalees oor jou, toe sien ek maar John Purchase is nie 'n ekonoom nie, hy is eintlik 'n wetenskaplike. Nou waar het alles vir jou begin in landbou? Ja, ek het op 'n plaas groot geword tussen Lindley en Bethlehem. O, so jy's 'n Vrystaat. Ek is 'n Oos-Vrystaat Riemlander, soos hulle dit noem. En natuurlik baie op die plaas gehelp en laerskool op Lindley en toe hoërskool Bloemfontein toe en toe Tikkies toe. Voorgraad en plantproduksie. Die droom was eintlik om te gaan boer eendag en myself te bekwam om dit te doen. Maar ek het altyd vakansies gewerk by die Kleingraan Instituut. Destyds, Desember, Januarie vakansies, bietjie sakgeld verdien. En die navorsingsgogga het my gebyt en hulle het my toe daar aangestel na universiteit. Ek was bevoorreg, ek kon my honneurs en my meesters en my PhD doen terwyl ek gewerk het by Kleingraan Instituut, wat toe deel van die LNR geword het met ter tyd. Baie geleer daar, ek was 22 jaar in die Landbou Navorsingsraad geweest, want ek is toe ook bevorder hoof van Somergraan Sentrum by die instituut toe Graan gewas op Potchefstroom. En ek was daar vir so dit was omtrent so 3 jaar, dit was eintlik nie baie lank nie, maar toe sien ek die dinge raak moeilik vir ons en dat die toekoms waarskynlik in die privaat sektor lê. Ek is toe, Graan Suid-Afrika het my toe 'n aanbod gemaak en ek is toe na hulle toe en so binne 'n jaar of 2 was ek hoofbestuurder by hulle gewees. En toe die ou LBK, Landboubesighidskamer, my genader. En ek het toe in 2007 by hulle begin werk en ek is nou wat
14 jaar by 14 jaar by Agbiz, ja, en ek het baie meer uit die wetenskap uit beweeg toe ek na Graan Suid-Afrika is, toe dan raak ek betrokke by die ek wil amper sê by die georganiseerde landbou en die politiek van landbou, as ek dit so wil noem, maar dit het miskien 'n negatiewe konnotasie, maar die punt is, hoe moet ons landbou posisioneer? Besluitmaker, jy wou besluit. Ek wou daar in die strategiese besluitnemingsprosesse betrokke raak. Ek het 'n idee gehad hoe landbou moet werk en ek wou 'n rol speel daar. Ja. Ek wil 'n bietjie terugkom na jou tyd toe by die Landbou Navorsingsraad. Was daar 'n spesifieke veld waarin jy belang gestel het, net vir interessantheid? Ja, ek was deel van 'n koringspan by Bethlehem en veral in die akkerbou en die genetika en eintlik die interaksie tussen verskillende variëteite kultivars en die genotipe en die omgewing, en ek het ook my PhD daarop gedoen. Daai interaksie met hoe jy dit ontleed en statistiese modelle was vir my, ek het dit baie geniet, want ek het baie interaksie met die boere ook gehad, met boere daar en dies meer. So, dit was baie 'n wonderlike tyd. Ek het baie geleer, baie dankbaar vir daai tyd wat die LNR was. Ek dink die LNR het nou baie groot probleme, maar daai tyd was dit werklik 'n besondere instansie wat my baie goeie basis gegee het, om ook nou nog in die landbou sekere goed jy weet, jy leer baie oor wat dit behels en waarna toe moet ons gaan met beleid en dies meer. Nou ja, dis nie waaroor ons gesels met Dr. John Purchase nie, moenie weggaan nie. As ons terugkom, praat ons so 'n bietjie oor die huidige stand van sake en vooruitsigte vir die toekoms. Bly met ons. Mirawe sneeu. Sien die verskil. Ons gesels vanoggend met Dr. John Purchase van Agbiz en ons kyk nou na groei vir volgende jaar. John, 13,4% groei in 2020, 'n beraamde groei van 7,5% in 2021 en dan is die voorspellings dat die landbousektor in 2022 met 'n hoër basis 2 tot 3% kan groei. Hoe lyk die vooruitsigte vir jou? Ja, ek dink jy het dit reg en dis eintlik die syfers wat ons ook basies uitgesit het. Dit is eintlik verstommend en dit wys jou wat se veerkrag die landbou eintlik het in hierdie baie moeilike tye. Natuurlik het die natuur saamgespeel, maar ons het wat die boere se vermoë om te produseer en vir ons om nog steeds die landbou te laat groei, dink ek was soos in Engels sê, a saving grace for South Africa, en dat ons voedselproduksie kon handhaaf die hele tyd. Ek dink ons het die landbou doen uitstekend as jy kyk na die verkope van trekkers en implemente en so gaan. Dit het gegroei. Dus jy sien daai belegging, die mense het vertroue in landbou. En ons is by rekordverkope amper oor die hoogste oor die afgelope 10 jaar met so ons landbouvertrouensindeks is van die hoogste wat hy nog ooit was. So dit is baie goed. Dit wys jy die beleggings daar en die ouens produseer en hulle belê nog in die landbou. Maar ons het baie ander uitdagings. Jy weet, die groot gesels daaroor? Ja, die groot uitdagings is ons is 'n nette uitvoerder, met ander woorde ons produseer heelwat meer as wat ons invoer. Hierdie jaar gaan ons waarskynlik oor die $11 miljard, so jy kan dit nou normaal met 15 of 16 rand per dollar. Dis baie geld. Vir 'n klein land soos ons. Vir 'n klein land is ons uitvoere en dan voer ons so tussen 4,5 en $5 miljoen in. So ons het
baie sterk positiewe handelsbalans en daai handelsbalans groei eintlik uit en dis ongelooflik belangrik vir die land vir buitelandse valuta, ons sogenaamde balance of payments, al daai tipe van goed. So die regering besef dat of eintlik skielik, maar meer en meer dat landbou speel 'n ongelooflike rol tesame met die mynbou vir daai buitelandse valuta. Dit stit ons rand en dit hou die ekonomie aan die gang en dit hou kospryse eintlik relatief laag, want ons is ook by wat sogenaamde uitvoerpariteit. So die landbou speel 'n geweldige rol ook om inflasiedruk af te hou. Daar is nou inflasiedruk, maar dit is wêreldwyd 'n groot probleem en al jou kommoditeitspryse styg. Nou dis hoekom die boere belê en so hulle jaag die pryse. Maar ons moet ons buitelandse markte oop hou. Ons moet ons buitelandse markte groei sodat ons nuwe toetreders kan kry, sodat ons produksie kan groei en stimuleer. So jou vraagkant, jou buitelandse markte situasie bly vir ons nommer 1, maar dan het jy logistiek nodig om daar uit te kom. En jy het presies jou hawens, jou spoorweë en dan het jy ook krag nodig om jou sogenaamde koue ketting te handhaaf. Met jou varsprodukte en jou bederfbare goed soos jou vleis en jou suiwel, jou hoenders en dies meer. So al daai infrastruktuur goed en die logistiek is regtig waar ons groot probleem tans lê met die regering en waarmee ons toe. En spoorlyne? Is 'n nagmerrie. Julle het dit gesien in die koerante, ja. En ek moet sê dat ons praat en met Transnet, met hulle hoof, Portia Derby, ons het strategiese sessie met haar gehad en by Kaliskoman boerdery se plaas daar in Groblersdal, hulle topbestuur het so toe gekom. Ons het nou eendag by ons raadsvergadering ook gepraat en ons werk saam met hulle ook oor 'n landboustrategie. Die probleem is, hulle is so uitgedun, hulle balansstaat is so verwater deur staatskaping oor baie jare en hulle het 'n verlies van oor die 8 miljard gelei die afgelope jaar. So die punt is net vir hulle om al daai nuwe kapitaalinvestering te doen wat nodig is. Het sy in die hawens, het sy op die spoorweë, hulle het mos die verkeerde lokomotiewe gaan koop. Jy weet, mens kan so uitbrei, die kabeldiefstal wat hulle ondervind, spoorlyne wat gesteel word. Jy weet, al daai tipe van goed is om die spoor weer terug te kry waar dit moet wees, is amper onmoontlik. Ek dink die syfer wat ons hier by 96 gehad het, is dat 90% van alle grane wat vervoer was per spoor vervoer. Vandag is dit so 16-17%. So alles is op die pad. En dit verniel ons paaie, veral die paaie in die graangebiede soos in die Vrystaat en so aan. Daai paai is nooit ontwerp vir hierdie sogenaamde 30 ton interlinks wat die graan moet vervoer nie. So die hele logistieke probleem het 'n groot probleem geword. Maar dis nie net graan nie, dis ook in die vrugte veral 'n massiewe probleem waar hulle weer baie afhanklik is van die hawens. Maar John, logistiek is een probleem. Daar's baie ondoeltreffendheid. Hoe spreek mense dit aan? Ja, daar's baie ondoeltreffendheid. En ons byvoorbeeld die wet 36 en die registrateur en dis die wet wat die beheer en die registrasie van veemedisyne, van landbouchemikalieë, van dierevoer en van kunsmis reguleer. En die probleme daar het so opgehoop want tydens COVID het hulle lyk my nie gewerk nie. En nou sit jy met 'n agterstand van 3 jaar ten minste. En ons het daai nuwe chemikalieë, die sogenaamde sagter chemikalieë, het ons nodig sodat ons marktoegang kan kry tot Europa en dies meer. En die van die dag wat jy jou chemikalie begin ontwikkel, tot die dag wat sy patent verval, wat jy eintlik kan geld maak op 'n nuwe ding, is eintlik 10 jaar. En so meer as die helfte van jou tyd word net vasgevang in die registrasieproses. So dan gaan buitelandse maatskappye nie hier belê nie, want hulle gaan nie rendement op hulle belegging kry nie. So hierdie tipe van ondoeltreffendhede, dis maar een van hulle, is die groot probleme wat ons sit in die landbou. En dit ondergrawe jou mededingendheid. It's all about competitiveness. Ons moet eindig en afsluit. Kom ons sluit af bietjie meer positief. Wat maak jou positief en opgewonde oor landbou en hoe lyk jou toekoms? Ja, ek dink oor landbou sal ek altyd positief bly want mense moet eet en ek dink wat ons gedoen het in landbou is
Ons het van 2007 van 'n negatiewe handelsbalans het ons na 'n baie sterk positiewe handelsbalans gegroei en dit groei nog steeds. Ek dink daar's fantastiese geleenthede, die tegnologie skep baie geleenthede. Ons moet net ons infrastruktuur regkry. Ons produkte in die wêreldmarkte is gesog. So ek sien eintlik 'n blink toekoms as ons kan saamwerk om hierdie probleme te hanteer. En dis hoekom ons die meesterplan ontwikkel sodat ons op dieselfde bladsy vir mekaar kan sê dit is wat gedoen moet word en dit is hoe ons dit gaan doen. En dan moet daar 'n implementeringsplan wees en dis meer. So ek bly baie positief oor die landbou. Daar is mense wat wil saamwerk en 'n toekoms sien daarvoor. So ek hoop net ons kan die goeie reëns en die goed hou, dat ons nie weer deur die kwaai droogte jare gaan soos wat ons gegaan het 2014, 2015, 2016 en dan ook 2018, 2019. Selfs in daai tyd het die landbou gegroei. Jy weet, ek moet die syfers noem dat ons oor die afgelope 10 jaar het ons beide in volume en in reële waarde ten minste met 20 na 30% toegegroei met landbouproduksie. Ook die syfers, die indiensname syfers het met 20% gegroei. So die tekens is daar. Ons moet net aanhou doen die regte goed. Baie kort, jou toekoms. Jy is deel van daai meesterplan. Ja, ek lei van die sogenaamde kommersiële bedryf. Maar daar's 'n hele span ouens wat ongelooflike werk doen om hierdie ding te laat suksesvol wees. Dis 'n groot uitdaging en dis moeilik want dis moeilike onderhandeling met die regering oor sensitiewe goed soos grond, water, arbeid en ons werk ook met die georganiseerde arbeid. So maar as jy nie met mekaar praat nie, gaan jy nie by 'n gesamentlike doelwit uitkom op jou einde nie. So hierdie proses gaan aan. Ek dink die proses is geloofwaardig, so ek bly positief. Ek gaan daarbey betrokke raak en 'n paar ander goed. Mag ons maar vir jou op hierdie noot sê baie dankie. Dankie dat jy altyd bereid was om met ons te kom gesels. Dankie Lisa, dit was 'n groot voorreg en baie sterkte vir julle. Ja, vir jou ook. 'n Geseënde Kersfees en ek is bly jy is nie verlore vir landbou nie, hoor. Ja, nee, dis te veel in die bloed. Daar sy. Dr John Purchase wat natuurlik aftree as aan die stuur van Agbiz, maar soos ons gehoor het, daarom nie verlore vir landbou nie en baie sterkte ook aan hom vir sy toekoms.